Welkom dames en heren by Jan Dam se eerste lewenslesse. En vandag, soos julle kan sien op my hip, ons eerste lewensles is die belangrikste. Dit het te doen met jou lewe van die mensdom. En ja, dit is so, die eerste lewensles is hoe om te naai. Nou kyk broers en sister, as dit al jou eerste keer is dat jy naai, dan moet jy weet, as jy gaan jou hande gebruik, en dit kan dalk baie bloederig wees, vooral die eerste keer. So, indien jy dalk jou vingers gaan per ongeluk een bietjie te diep indruk, beveel ek aan veiligheid eerste, en sodoende met handskoene. So dat jy nou nie jouself kan seermaak, en daar te veel bloed kan wees nie, want jy weet, bloed, mos en vlek so een bietjie op die lappe. Ja, soos jy weet, om te naai is lekker, maar jy moet ook veilig wees. So kom ek wys vir julle die basiese maniere van naai. Nou, kom ons doen dit sommer in die kombuis. Want daar is baie lig en baie plek om te kan stretch. Dankie. Nou is ons in die kombuis, en nou is ons reg om te naai. Sien, dit is baie belangrik, vir al as die man een bietjie van een groot broek koop, kan hy nou vir hom in soom laat insit, sonder dat hy weer terug gaan eetkers toe, om weer een broek moet om te ruil en te koop. Nou, ons stel hierdie dingetjie onder, sodat hy nou vir jou kan mooi reguleer hoe om reguit te naai. Want as jy skeef naai, dan maak jy foute. Jy sien, en dan kry jy seer. So ons wil nie na nie, so ek vat die jou lappie net as een klein voorbeeld. So jy druk om aan waar jy wil begin, naai, en dan het jy die voetpout daar, die amper soos jy petrol van die bakkie, jy sien. Drijf jou. Maar jy moet nie spin, want as jy spin, gaan kom. So, jy begin om aan jou trap, en dan voer jy om deur so salig en sagies as moontlik. Dan is hy nou vir jou vast genaai. Ek het hom een bietjie skeef genaai soos my neefie. Maar, ten minste gaan jy weet hoe om te naai. Met al die gare wat deur is, daarom moet hy die vroukie vra, want sy ken die naaimachine baie beter. So baie dankie dat jy my kon deel in die lewensles van hoe om te naai. Baie dankie, goeie naand, naai lekker, naai veilig. Oor en uit. Tot ziens. Op die eerste ene.